Goeiemiddag julle. Om al hierdie goed wat ons in die winter so gebruik vir hoes en proes en om siek te word en sleg te voel. Om dit te vermy, gaan besoek Bianca in Langebaan by die Ivy Drip Center. Kom ons gaan hoor wat het sy ons alles vertel. Goeiemiddag julle in en ommers. Ek kuier nog steeds hier so in Langebaan by hoofkantoor. Ons het nou lekker middagete gehad en ons is nou amper aan die slaap. Maar ek het 'n gas hier by my vandag wat baie interessante werk doen en wat vir ons gesondheid baie beteken. Ek gesels met Bianca. Goeiemiddag, Bianca. Hallo, hoe gaan dit? Goed, dankie, en jy? Goed, dankie. Dankie dat jy tyd afgestaan het vandag bietjie met ons te kom kuier. Wil jy nie net vir ons kykers vertel wat doen jy nie? Ek is Bianca, ons is van Ivy Hub Drip Langebaan. Ons het besluit om 'n dripplek oop te maak hier omdat ons gesien het daar is 'n need vir dit. Ons probeer mense kry om weg te bly van antibiotika, om hulle gesond te hou sodat hulle nie nodig het om dokter toe te jaag vir enige antibiotika, want dit is eintlik baie ongesond. Ek wil nie sê kliënte nie, ek voel meer as pasiënte wat ons vandag behandel. Ons het kankerpasiënte wat inkom, ons het mense met fibromyalgia wat inkom wat net 'n boost nodig het om gesond te bly en eintlik net te voel soos hulle veronderstel is om te voel. Dis wat ons doen. En hoe word jy ontvang hier in Langebaan? Het jy al baie pasiënte wat jou kom sien? Ek moet sê ons het 'n tak gekoop in Pretoria. Ons het bietjie daar gaan kuier vir my broer en ek het gegaan vir 'n drip daar en omdat ek glo in sulke goed, sê ek vir my man, kan ons nie kyk om een hier oop te maak nie. So dis eintlik maar hoe die idee gegroei het en ons het oopgemaak en ek moet sê vanuit ons oopgemaak het, het het net beter en beter en beter en die passie wat ek het vir dit maak het eintlik soveel die moeite werd. Ons geniet dit so en die resultate wat ons sien is absoluut fantasties. So dit motiveer ons net om aan te hou en aan te hou vir almal hierso. Die drip wat julle doen, kan kinders dit doen, swanger vroue kan dit doen? Kinders kan dit doen van 12 jaar af. Ons het vir Michelle, die suster wat by ons werk, sy moet natuurlik met kinders moet sy seker maak die gewig is reg. Jy moet seker maak alle goedjies is reg. So sy is goed opgelei om seker te maak wanneer sy iets doen, doen sy dit reg. So vir kinders van 12 jaar af en vir swanger vroue, daar's baie wat ons wel kan doen. Maar ons wil maar met 'n swanger vrou wil jy nie regtig die kans vat nie. So ons het dokters wat ons drip saamgestel het. 'n Paneel van dokters, dit is hoekom ons 'n franchise gekoop het. Daai drips wat ons het is goedgekeur deur die WNR. So as ons vir jou sê dis wat hy doen, dan is dit wat hy doen. Maar ons dokters het ons aanbeveel om te sê, weet jy wat, ons wil nie daai kans vat op swanger vrouens nie. Want jy kan nog nie, weet, van een vrou kan dit verskil na 'n ander vrou. So ons is nie bereid om daai kans te vat met 'n swanger vrou nie. Seniors? Seniors definitief. Eintlik ons grootste pasiëntbasis, as ek dit so kan stel, is seniors. Ons het mense wat inkom met demensie wat vra vir ons om vir hulle NERD-drips te doen, net om 'n bietjie te help, want daar is science agter dit en mense is al hoe meer vandag educated oor wat hierdie tipe van goeders vir kan doen sonder om op medikasie en kroniese goedjies en goed te gaan. So ja, ons resultate is spreek van self in elk geval. Nou ja, dit is wonderlik. En julle is, waar is julle geleë? Ons is in Breestraat, dis die hoofstraat sal ek sê van Langebaan. Hoe ek altyd vir almal verduidelik is waar die ou Absa was. O ja, ja, ja. Okay, daar sien. Ja, Almal jy weet. sien. So dit is presies waar ons is. Daar in die Hassel en die Wassel van Langebaan, ja. Nou ja, julle daar het julle dit. Voordat julle dokter toe hardloop, en ons breek nie dokters af of sê jy moenie dokter toe gaan nie, maar sorg dat jou immuniteit opgebou word, sorg dat jy gesond lewe. Kom sien vir Bianca, sy gaan jou verwys na die regte mense toe om die regte inligting te kry sodat jy na jou liggaam kan kyk. Baie, baie dankie vir jou tyd. Dankie Bianca, dankie dat jy gekom het, Baie hoor. dankie. Mooi dag verder. Hallo, hoor. Dankie. Mooi loop julle.